Baie welkom in my tuin. Het is so lekker om die lente weer te sien en onder een boom te sit sonder om ijskoud te vries van jou tone af. Iemand sê eendag vir my, if my absence doesn't affect your life, my presence has no meaning in it. Is nie waar nie dat ons het mekaar so gemis in hierdie tyd. Ons het mekaar so baie gemis in die tyd wat ons nie kerk gehad het nie. En ek kon voel die gat in my lewe as ek nie my broers, my sisters kan sien nie en nie naby hulle kan wees nie. Die Latyne sê, as daar geen wind is nie, vat jou roeispane en roei. En ek het goeie nuus vir jou. Hierdie Sondag gaan ons begin om te roei soos nog nooit nie daar by Agapai. Ja, het reg gehoor, Sondag begin ons weer met ons eerste diens na die pandemie. Nou Benjamin Franklin het gesê, verlore tyd word nooit weer teruggevind nie. En had soveel tyd missing geraak. In hierdie tyd wat ons mekaar nie gesien het nie, ons het soveel lekker tye saam met mekaar verloor. Sondag is die dag wat ek en jy weer kan intrek by mekaar. Wanneer ons in sy teenwoordigheid ingaan, met prys, dan kom hy in ons teenwoordigheid en in ons omstandighede in, met sy krag. En ek glo dat eerskomende Sondag gaan 'n tyd wees waar ons die krag van die Heilige Gees gaan ervaar, soos lanklaas. Agapai bewys ons liefde, deur mekaar te beskerm, deur mekaar op te pas. En ek gee vandag my woord dat ons niemand in gevaar gaan stel. Ons gaan met niemand se gesondheid 'n kompromie pleeg nie. Hoe gaan Sondag werk? Ons gaan Sondag 2 dienste hê. Een is 'n streamdiens, soos wat ons nog altyd gehad het, van my huis af, uit my rooistoel. 'N diens waar ek en jy gaan sit en mekaar gaan praat en net gaan indrink wat die Heilige Gees ons wil sê. En dan by die kerk gaan ons 'n diens hê, waar die ouderlinge gelei gaan word en elke Sondag gaan 'n ander ouderling vir ons voorgaan. Dan gaan aanbidding wees soos gewoon. En ons gaan net instap in die teenwoordigheid van die Here en mekaar se teenwoordigheid geniet. Ons gaan naby aan mekaar kom. Emosioneel en in gees, fisies gaan ons nie naby aan mekaar kom nie, want ons wil mekaar oppas. Die diens gaan 9:00 begin. Ongelukkig is daar net plek vir 120 mense in ons gebou. Kom asseblief betyds om seker te maak, ons moet jou nie wegkeer by die deur nie. Ons moet ook inteken elkeen se temperatuur meet om veilig te wees. Maak seker dat jy vroeg genoeg kom en nie 'n deel van die diens mis omdat jy buite in 'n ry staan en wag om in te kom nie. As gevolg van ons veiligheid raai ons almal bo 60 jaar oud af om te kom. Woon asseblief die streamdiens by, dis presies daar vir jou. Jy val in 'n risikogroep. Ons vertrou saam met jou, die Here, dat niemand gaan siek word nie, maar ons wil nie 'n risiko neem met jou gesondheid nie. So die diens, ons gaan niemand wegjaag wat oor 60 is nie, maar ons raai elkeen af om asseblief nie te kom as jy oor 60 is nie. Dan maskers moet ten alle tye gedra word. In die diens, tydens die aanbidding, na die diens, oral. Ons gaan dit nie duld nie en wanneer iemand daar aankom sonder 'n masker, gaan ons jou ongelukkig moet wegwys. So kom ons dra daai maskers, dis nog 'n kort tydjie, kom ons pas mekaar op. Almal in die gebou gaan 1,5 meter van mekaar af sit. Ons het die stoele so geherrangskik en uitgemeet dat niemand in mekaar se asemspasie is nie, so jy gaan veilig wees. Na die tyd sal ongelukkig geen koffie of kuier nie, en ook geen kinderkerk nie, want op die stadium wil ons net so bietjie tyd laat verloop en seker maak dat ons kinders is veilig voordat ons begin met die kinderkerk. Ons streamdiens gaan wel 'n baie spesiale kinderkerk hê. So as jou kindertjies dit mis, woon die stream by. Die van julle wat ouers is wat jou kinders wil saambring, julle is welkom, ons sal seker maak dat hulle in die kerk veilig is, en ons gaan ook seker maak dat die mense om jou sal verstaan as hulle oe of e, omdat daar nie kinderkerk is nie. Ek wil afsluit met 'n quote wat ek hierdie week gelees het. Iemand sê eendag, we know how this all ends. God wins. En dis waar, ons weet hoe hierdie pandemie gaan eindig. Die Here gaan wen. Ons weet hoe die kerk gaan eindig. Die Here gaan wen.
En ons weet ook hoe die toekomst van ons gemeente gaan lyk. Die Here gaan wen. Maak hom jou eerste fokus. Maak hom jou eerste prioriteit. Maak hom jou alles.